Goeiemôre almal. Ek groet julle weer in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons eer die Here vir hierdie pragtige dag en vir die voorreg om deel van sy plan te wees vir hierdie dag. Mag sy naam geheilig word, mag sy koninkryk kom, mag sy wil geskied, soos in die hemel, net so ook op aarde. Ons eer die Here vir sy grootheid en vir die pragtige dag en die son het opgekom en die son het gesak en uit uh, weer opgekom en nêrens sien ons kabels nie nêrens sien ons batterye of kragdragers wat loop na die son toe nie en dis een van die vele tekens wat die Here bewys dat ek lewe ek is elke dag daar op tyd elke dag as ek daar is jy sien die reënboog hy's van die begin af daarvan van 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 die son vloot af is die dis die, die reënboog nog al die pad daar Uh, die Bybel praat van hom en hy's tot vandag toe kan almal hom sien en hom beleef en dis ongelooflik hoe die krag van God manifesteer hier buitekant as ons ook sien die woord sê ons ons praat van geloof wat geloof so groot maak as dit is soos die wind hier buitekant jy kan dit nie sien nie maar jy kan sien hoe dit beweeg en dis ongelooflik en ja vandag sien ek ook al die voetjies in die lug vlieg en dis wat die Here ook daai vryheid wil hy vir elkeen van ons gee dat Uh, ons mense mekaar vir haar respekteer soos die voëls in die lug jy sal sien dat hulle deel die hemelruim met mekaar en nered word eens se kop afgepik omdat hy Uh, die bubbeer um, hoe kan ek sê jaloer wees of gierig is nie hulle respekteer mekaar in die lig en dis wat die Here ook van elkeen van ons verwag wat kristenkinders van God is God het alles geskape alles wat jy voor jou oë sien het God geskape die see en alles daar in die land en alles daar al op die hemel en alles daarbo elke mens elke dier elke vrug elke boom elke blaar elke korreltjie sand Uh ja, ook die drippel water het ons God geskape. Hy het tot vir Satan ook geskape met al sy bose magte. En uh hulle het self besluit hulle wil nie onder God se gesag knie buig nie en God het hulle uit die hemel uit gewerp en hulle soos 'n bliksemstraal op die aarde neergeval en ja, my broers en susters, hulle is die tussen ons en hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekker nei om ons saam met hulle in verderf in te trek. Onthou oh, ek sê altyd, jy glo in die Heilige Gees Ehm um, jy glo nie die Heilige Gees kan jy die Heilige Gees sien as jy vir my sê nee koort ek kan hom nie sien en wil ek vir jou dag sê dit is presies so Satan ook as jy kan Satan en sy bose magte nie sien nie en daar waar jy weglewe van God se woord af dis waar Satan is en waar hy elke situasie sal uitbuit tot voordeel van sy koninkryk ehm um, ons mense wil hemel toe gaan ons glo aan God die Vader wat in Gees is ons glo in die Heilige Gees wat ons ontvang dit is 'n Gees en uh Ja natuurlik, die hemeliese gees, ja, God, die Vader se gees en die Heilige Gees is 'n gees. Ons wil al hierdie tipe dingetjies wil ons glo, maar ons wil nie ons wil nie glo in Satan en sy bose magte wat ook in gees is en die hel wat ook in gees is. Nie. Dit wil ons nie glo nie. Ehm dit is 'n 'n storie uit die put van die van die hel. Dit is 'n halwe waarheid wat mense verkondig en ja, die volle waarheid is dat dit bestaan. Dit is tussen ons en waar jy in sonde lewe en nie God se woord gehoorsaam nie, dit is waar Satan reg oor jou lewe en natuurlik partytjie jou nie net in Suid-Afrika nie maar in die hele wêreld. Een van die groot punte wat ek van daarvoor gestels wat die Here baie sterk op my hart druk wat ek graag vandag met elkeen van julle wil deel, is die hele kwessie rondom vas, om te vas. Ek kry baie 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 uh, boodskappe van mense wat sê hierdie tyd en daai tyd gaan ons vas en hulle roep die hele wêreld bymekaar in die hele Suid-Afrika om te vas. En ek wil vandag vir julle sê dat ons land het baie baie geestelike leiers waarvoor ek baie respek het. Die woord sê ook wie nie teen ons is nie, is vir ons. En uh um laat ek vandag vir julle sê, ek wil vandag met julle die wysheid deel wat God vir my kom wys het. Um ek het so rukkie terug het 'n vroutjie op my pad gekom wat sy vir my gesê het sy is in ongelooflike groot geestelike aanval is. Sy het in 'n vas ingegaan of dit nou 14 dae of 21 dae of 40 dae vas of vir 7 dae is maar sy het in ongelooflike groot geestelike oorlogvoering betrokke geraak en sy was geestelik uitofwit en natuurlik as jy geestelik swak is, is jy vleeslik ook swak want jy eet nie vertel as jy nie eet nie, is jou gees outomaties ook swak daardeur en ehm um, Sy het meneer het gevra ek moet bid vir haar, ek moet haar versterk, ek moet vir haar bemoedig. Sy voel nie goed nie en uh, sy word verskriklik in gees aangeval en sy voel geestelik totaal en al baie baie swak. En, en die eerste ding wat ek vir haar gevra het, sê gou vir my, het die Here vir jou gesê om te vas? En sy blystels sê vir my nee. Ek sê die Here het vir jou in die Bybel uitgewys. Nee. Ek sê vir Dit is waar die probleem lê want op die ouene van die dag as jy God se stem kan hoor sal die Here vir jou sê pennommer 1 wanneer jy moet vas of hy sal uit die Bybel uit vir jou vas wys jy moet vas en dan kan jy dit natuurlik bevestig as jy God se stem hoor en dit is waar die probleme kom die Here het vir my kom leer as ek uit my eie uit vas dan sal ek op die langste sal ek sal ek 'n dag vas was wat ek vir die Here vra ek vas oor hierdie situasie en hierdie situasie en hierdie situasie en dit staan nie langer as 'n uur sal dit as 'n as 'n dag sal dit wees nie en uh, dit wat ek vir 'n dag vir julle wil sê dat ek sal nie langer as 'n dag vas as dit uit my eie uitkom nie maar verder sal ek outomaties nooit vas As God nis self vir my die opdrag gee en as die Here vir jou wys gaan vas vir 40 dae, kan jy vir 40 dae gaan vas en hy sal na jou kyk. Hy sal jou versterk. Die woord sê jy sal nie net van brood lewe neem maar van elke woord wat uit die mond van God kom. En as jy in daai 40 dae net water moet drink, dan drink jy net water of vrugtesap en die Here sal al daai dinge met jou natuurlik bespreek as die Here vir jou wys gaan in 'n 10 dae Daniel vas en of gaan in 'n 'n 40 dae. Dan. As die Here vir jou opdrag gee of dit in die woord is of dit deur sy stemme is in jou gees, dan doen jy wat die Here vir jou sê. En jy stel ook nie uit nie. Jy wees gehoorsaam aan dit wat hy vir jou sê en jy wees getrou en gehoorsaam. Want waar jy vleeslik swak is, dis waar God se grootheid deur jou manifesteer. En dit ek vir julle sê, gebed. En om te fas is jou grootste aanvalwapen in die geestesriem wat daar kan wees. As ons kyk ook na Ester, 'n voorbeeld in die Bybel, Ester toe die vyand die Jode, toe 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 Haman 'n uh, vermording ga en die Jode wil uitgewis het. <coughs> het het Estere vas uitgeroep van 3 dae niks eet niks drink jy het sê die hele Jode die hele volk die Jode bymekaar geroep en sê nou vas ons vir die Here en dan moet gebeur wat dan moet gebeur en op die oude vydag het almal 3 dae gaan vas en God het daai hele situasie het die Here omgeswaai in oorwinning vir die Jode Haman is op die einde van die dag die galg wat hy gebou het om vermordingsgaai te hang het hy op die einde van die dag self daar aangehangen op die einde van die dag het die Jode 'n groot verwoesting gesaai oor die vyand. En dit wat ek vandag vir julle wil sê dat <coughs> die Bybel praat hart en duidelik van jy kan sien waar daar gevas was, was daar groot oorwinnings geweest en dis hoekom gebed en vas is jou grootste oorlogwapens wat daar kan wees. En verder moet jy net getrou wees aan die wapenrusting wat jy aantrek en vra vir engele om jou te beskerm natuurlik die bloed van Jesus wat jy oor jou pleit. Ek wil vandag vir julle almal sê dat Ek is 'n groot voorstander om nie as 'n individu nie want om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons is deel as jy die Bybel reg verstaan, daar waar jy die Gees van God ontvang, ontvang jy die Heilige Gees en jy vorm saam met broers en susters 'n uh, vir uh, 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 die een liggaam van Christus. Dis 'n geestelike liggaam uh, omdat jy die Heilige Gees ontvang het en die woord sê ook as een dit lei, lei almal saam. So wat ek daardeur wil vir jou sê dat Ek is 'n groot voorstander van altar, 'n vas uitgeroep word vir alhoëre geestelike leier wat dit uitroep oor sy gemeente of oor mense wat op sy groep is of wat ook al as die Here dit op sy hart druk, mag die Here se wil dan geskied. Maar ek wil vandag veel sê ek is self 'n geestelike leier. Ek het selfe bediening, ek het selfe WhatsApp groep en selfse 'n Facebook bladsy en wanneer die Here vir my opdrag gee dat daar 'n dag gevas word, dan sal ek dit op die groep sit, ek sal dit op die bladsy sit en ek vat volle verantwoordelikheid daarvoor. Maar as die Here niks vir my sê nie of die Here sê vir my <coughs> ek moet vas, dan sal ek persoonlik vas en ek weet God is in beheer van my lewe, maar as dit persoonlik raak wat ek self uit my eie uit 'n dag wil vas, sal dit net sal dit nie langer as 'n dag wees. Die rede hoekom ek vandag vir julle sê dat daar waar jy gaan vas of dit 6 se 7 dae of 10 dae is en God het jou nie opdrag gegee nie. Daar waar jy in groot geestelike aanvalle by, by buitekant is. Ons is in gees, ons moet almal besef, ons is in 'n ongelooflike groot 'n groot geestelike oorlog hier buite tussen goed en kwaad, tussen leuen en waarheid, tussen die gees van die Heilige Gees en die anti-kristus hier buite. Alright. En en dit is baie belangrik dat daar waar jy begin swak, jou liggaam word swak. As jy nie eet en drink nie, dan word jou liggaam swak en waar jou liggaam swak is, is jou gees ook natuurlik swak. En dan gaan jy gepamper word. Jy gaan regtig gehamer word in die gees. En my raad vandag aan jou is Fas as die Here vir jou sê, jy moet onthou, nie een van ons is beter as 'n ander een nie. God het nie witbroodjies nie. Hy sien 'n aannemer van 'n persoon nie. Ek is niks beter as jy Jakob as 'n geestelike leier, maar ek ontvang presies dieselfde gees as wat jy ontvang as jy tot bekering kom en dis die Heilige Gees. En as jy die stem van God kan hoor, onthou die Woord sê, "My skape sal die herder se stem kan hoor." Dis waarheid. Dit staan nie in die Bybel om 'n boek vol te maak nie. As jy God se stem kan hoor, Maar as jy 100% verstaan dat God uit die Bybel uit vir jou wys, vas, ek Here, ek het uit die woorde dit U vir my gewys ek moet vas. In jou gees vraai vir die Here. Here, moet ek vas? En as die Here sê ja, my kind, vas, dan wees jy getrou en gehoorsaam aan dit wat die Here vir jou sê en jy bly gehoorsaam daaraan en hy sal jou die krag gee. 1 Korintiërs 10:13 sê die Here, hy sal nie toelaat jy buite jou vermoë jou krag te beproef word. En hy gee vir jou 'n uitkoms. En daai uitkoms is Jesus Christus. Ja, die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkry ky buite. So dit is vir my ongelooflik belangrik dat jy jou opdrag van die Here af sal kry en sal vas. Veral ons wat die geestelike leiers is. Mense saam met my wil vas. Ek sê dit op die blad en weet jy wat, as jy saam met my wil vas, mag die Here se wil geskiet. Dit is in elk geval nie langer as 'n dag as as die Here dit op my hart lê nie, maar as dit langer is, kan jy self as jy God se stem hoor, dit bevestig met die Here. En ek wil vir nou af sê moenie in 'n 20 dae, 21 dae, vir 10 dae, vir 40 dae vas ingaan. En God het jou nie opdrag gegee nie, maar weet jy wat? Jy gaan pak slaag kry. Jy gaan jou liggaam moer. Laat ek vir jou sê want dit is net God wat jou deur daai 40 dae vat. As hy sê net water drink, dan drink jy water of soos met Moses se 40 dae wat hy 40 dae op die berg was, op die op op die berg Horeb, Sinaïsberg wat hy niks geëten gedrink het nie. As God daai opdrag te vir jou gee die woord te jy dit bevestig of jy krei dit uit die woord te dat wies jy gehoorsaam aan die Here en hy sal jou die krag gee om daardeur te kom. Ek sê vandag vir julle dit is nie goed wat ek uit die lug uitgryp en ek praat, ek het ondervinding hier in en ek kan vir julle sê is eintlik wonderbaarlik hoe die gees van God jou voet sonderdat jy iets eet of sonderdat jy iets drink as jy in daai in daai vasperiodes ingaan en ek wil vandag vir julle sê dis wat die Here op my hart druk om vandag met julle te deel wees getrou en gehoorsaam wat die Here dit vir wys nader tot hom en hy sal homself deur jou laat vind en as jy nie God se stem vandag kan hoor jy's my raad vandag by jou kom by mense uit dat jy jou sondes kan herken bely en daarvan afgestans hierdat die regte wat Satan oor jou lewe het gebreek kan word maar dan is dit dit moet 'n Dit moet uit jou hart uit kom. Dit moet jou eie hartsbegierde wees. Dit help nie 'n mens gaan jou verplig om water te drink as jy nie wil drink nie. Ek sê altyd dat 'n mens kan nie 'n puisie ryp druk nie. Dit gaan oor wat in jou hart aangaan. Dit moet 'n kwessie wees in jou hart om die volle waarheid met God te praat en opreg te wees voor die Here, want niemand van ons is sonder foute nie op die oude van die dag. As jy vandag na hierdie voice note luister en jy's bereid om toe te gaan vir Jesus en vir sy koninkryk en vir jou broers en susters in die Here Jesus Christus, want ek vandag vir jou sê jy's jy is op die regte plek. Maar kom in sy werheid. Okay, Jesus se bloed is elke dag daar vir jou vir vergifnis van sonde. Sy genade is elke dag daar vir jou. Onthou, enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laaster. So daai genade is elke dag daar vir jou. Moenie uitstel nie want môre kan te laat wees. Ons lewende wêreld wat jou lewe binne sekondes kan verander. Moenie uitstel nie. Vertrou die Here. Gaan soek sy aangesig. Op behoud die woord sê: "Soek al eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word." Ons lewe ongelukkig in 'n wêreld waar ons eers alles wil hê en dan God se koninkryk gaan opsoek. En dis hoekom daar so bitterseer en haat en misdade en hartseer in hierdie land en hierdie wêreld is. Ek bid dat die Here Die boodskap wat ek veraloggene elkeen toe van julle gebring het, mag die Here dit kunstmis in water gooi in die land in, isos as die saad ryper. Son onthou uh, om te vas. Die Bybel is vol van dit waar mense gevas het vir deerbrake, ook in hulle huwelike, in hulle gesinne en in hulle lewens, hulle besig hier, hulle gesondheid. Daar is geen groter wapen as vas en gebed in die Bybel nie. En mag die Here se seën en hand daaroor wees en wees getrou, wees gehoorsaam, staan sterk in jou geloof en, en God sal jou nooit los, jou nooit verlaat. Hebreërs 13:5, hy sal jou nooit los, jou nooit verlaat nie. En voel altyd welkom te gesels, voel altyd welkom om in te loer. Baie dankie vir liefde en ondersteuning vir elke gebed en mag die Here ons hande styf vashou en dankie vir almal van julle wat ook help om my hande in die lig te hou soos maar met Moses wat ons ons hande wat wat te ou ondersteuning nodig het om sterk te staan hier buite wil ek vir elkeen bedank vir julle liefde en julle ondersteuning mag God se genade en vrede oor ieder en elk van julle wees en ja mag hy die begeerte in elkeen van julle se hart te lê om opnuut en suiwerheid en heiligheid voor hom te kom. Hy's daar om jou skoner witter as sneeu te was deur die genade van dit wat ons koning, broer Jesus verlosser en saligmaker ons rolmodel Jesus Christus vir ons almal kon doen aan die kruis. Aan hom kom al die lof en eer. Toe geseënde dag daar vir julle almal. Vrede daar. Baie baie. Goeiemôre almal. Ek groet julle weer in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons eer die Here